Hallo al julle mooi mense, hoe gaan het vandag met julle almal? Ek hoop het gaan baie goed met julle. My naam is Olga en welkom terug by my kanaal. As julle nuut is, baie welkom, ek is bly om julle hier te hê. Ons gaan aangaan met Sarah Young se daaglikse gewyde van Jesus luister. So, kom ons kyk. O, vandag is hier die 22ste Maart en kom ons kyk wat se versies ons vandag moet lees. Die eerste een is Jeremia 29 vers 11. Jeremia 29 vers 11. Deuteronomy 33 vers 12, Deuteronomy 33 vers 12 en dan sit Psalm 16 vers 11. Psalm 16 vers 11. So dan kry julle Bybels en dan maak ons dit oop en dan lees ons saam en ek sien julle nou daar. Reg, so nou dat julle julle Bybels oop het by Jeremia 29 vers 11, kom ons lees. Ek weet wat ek vir julle beplan het, sê die Here, voorspoed en nie teëspoed nie. Ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting. Dis, nou gaan ons Deuteronomy toe. Jammer julle mense, ek kan dit nie in Afrikaans sê nie. So 33 vers 12. Oor Benjamin het Moses gesê, wie deur die Here bemin word, is veilig by hom, skuil altyd by hom en leef onder sy beskerming. Dan die laaste enetjie is Psalm 16 vers 11. U leer my hoe om te lewe. By u is daar oorvloedige blydskap. Uit u hand kom net wat mooi is. Dis die Bybel. Kom ons sien wat sê Sarah vandag in die boekie. My liefdevolle God. Soms hoor ek hoe u in my hart fluister. Ontspan my kind. Ek is in beheer. Ek hou daarvan om u daardie woorde herhaaldelik oor vir my te laat spoel, so stralende branders oor die seesand, en myself van u oneindige liefde te verseker. Ek erken dat ek baie tyd en energie mors deur dinge te probeer uitwerk voordat dit tyd is daarvoor. Intussen was u besig om die pad vir my gereed te maak. Daarom vra ek u om my oë oop te maak vir die wonderlike verrassings, omstandighede wat net u so kan laat saamwerk. Herinner my asseblief gereeld daaraan dat ek u geliefde kind is. U is aan my kant en u wil die beste vir my hê. Iemand wat deur 'n vrygegewe en magtige persoon bemin word, kan verwag om 'n oorvloedige seëning te ontvang. Ek verbly my daarin dat ek deur u, die koning van die heelal, bemin word en u het goeie planne vir my lewe. Wanneer ek die onbekende toekoms in die gesig staar, help my om te ontspan in u versekering van wie ek is, die een wat my liefhet. Dan kan ek met vertroue voortgaan, terwyl ek u hand vashou, naarmate ek en u saam op die pad van die lewe stap. Vul u my hart met vreugde en my verstand met vrede. In die pragtige naam Jesus. Amen. Baie dankie weer eens dat julle saam met my kom Bybel lees het. Ek waardeer elkeen van julle. Onthou asseblief julle thumbs up, ek sal dit regtig waardeer. As julle nog nie subscribe nie, druk asseblief die knoppie daaronder. Dit sal ook baie waardeer word. Deel dit uit aan familie en vriende en help my kanaal groei asseblief julle mense. En ek wil net weer eens vir julle almal sê, onthou, almal, ek bedoel almal in hierdie wêreld wat ons in lewe, almal in die lewe het 'n bietjie liefde en Jesus nodig. Sien julle almal weer môre. Bye.